Goeiemôre susters en broers. Ek het gister vir jou probeer wys hoe Psalm 22 ons kan begelei om die vuisfoosheid waarin ons soms verkeer te bowe te kom. Ek hoop jy kon ook die pragtige patroon sien waarmee Dawid gevorder het vanuit die dieptes van ellende tot die hoogtepunt van lof en aanbidding. Dis dan ook heel gepas dat hierdie Psalm gevolg word deur Psalm 23. Sekerlik die mees bekende en geliefde van alle psalms. 'N Psalm wat ook die mees gepaste boodskap het in die meeste tye van swaar kry in ons lewe. Ek dink net dat Psalm 23 dalk al so oorbekend geword het dat ons sommige van die dieper boodskappe en fynere nuances daarvan glad nie meer raak sien nie. So ek wil jou uitnooi om die volgende paar dae saam met my hierdie psalm vers vir vers en selfs woord vir woord te ondersoek om soveel moontlik daarin te probeer ontdek. Jy kan op Google ook soek na 'n boekie, A Shepherd Looks at Psalm 23 deur W. Philip Keller. Hy was self 'n skaapboer in Nieu-Seeland en hy bied 'n vars en insiggewende blik op die psalm. Ek gaan 'n paar keer daarna verwys. Die psalm het nie 'n opskrif nie. Dit word gewoon 'n psalm van Dawid genoem. Dawid was natuurlik self 'n skaapwagter in sy jong dae. In Israel, soos ook in die ander antieke samelewings, was die oppas van skape beskou as die laagste vorm van werk. Dit was dan ook altyd die jongste seun, soos Dawid, wat hierdie onplesierige taak moes verrig. Maar tog reken geleerdes dat toe Dawid al koning van Israel was, was hierdie beeld uit sy kinderdae die een waarin hy teruggedink het om sy verhouding met God te beskryf. Die eerste woorde van hierdie psalm, die Here is my herder, sou dan ook baie goed as titel vir die psalm kon geld. Want in die res van die psalm verduidelik Dawid wat hy daarmee bedoel. En elke woord van hierdie eerste sin is vol betekenis. Ek het reeds vir jou gesê watter lae aansien 'n skaapwagter in die samelewing van destyds gehad het. Terloops, die woord herder is dalk 'n bietjie te verhewe woord om hieraan uitdrukking te gee. Maar juist daarom is dit so merkwaardig dat die Here, die almagtige en verhewe God, die Skepper, die koning van die heelal bereid is om hierdie eenvoudige en minderwaardige posisie in te neem. 'N Sekere Rabbi Josef Barhamna het gesê, daar is nie 'n meer veragtelike ambt as die van 'n herder nie. Maar God sien nie daarop neer om sy kudde te voed, te lei, te regeer, om hulle te verdedig, om hulle te hanteer en te genees, om hulle op te pas en te versorg nie. En dis nie net Dawid wat hierdie beeld van God gebruik nie. God het dwars deur die Bybel toegelaat dat sy volk hom so leer ken en ervaar. In Genesis 49 vers 24 noem Moses ook vir God die herder, die rots van Israel. Jesaja sê in Jesaja 40 vers 11, soos 'n herder laat hy sy kudde wei, in sy arms maak hy lammers bymekaar, teen sy bors draai hulle, die lammeroeie lei hy. Micha nooi hom uit, pas die volk op met die staf, laat hulle wei, soos in die ou tyd. En selfs Jesus maak hierdie beeld op homself van toepassing in Johannes 10 vers 11 en vers 14. Ek is die goeie herder, ek ken my skape en my skape ken my. Maar wat opval is met watter groot sekerheid Dawid hierdie verhouding met God beskryf. Die bekende skrifverklaarder en prediker Spurgeon sê, "There is a noble tone of confidence about this sentence. There is no if, nor but, nor even I hope so. But he says, the Lord
is my shepherd. Hy het 'n sterk gevoel van trots en toewyding en bewondering gepraat. Dit was asof Dawid letterlik hardop geroem het. Kyk, wie is my herder, my eienaar, my bestuurder, die Here is, sê Philip Keller. En hy vind hierdie sekerheid in die feit dat I truly belong to him, simply because he has bought me again at the incredible price of his own laid down life and shed blood. Mag jy in hierdie jaar ook opnuut weer hierdie sekerheid beleef, dat die grote en almagtige God bereid is om jou skaapwagter te wees en jou te versorg. Dankie Here, dat U bereid is om U self so te verneder, om ons op te pas, om ons te versorg, om ons te lei, om ons lief te hê, soos 'n herder die skape. Amen.